Hallo julle. Psalm 3 is een van daardie psalms, nê. Nee. Okay, die hele boek Psalms is amazing. Maar ek wil graag vir jou Psalm 3 lees, want Psalm 3 is een van daai psalms, soos Psalm 91, wat praat van die Here se beskerming en sy liefde en sy krag. Psalm 3. Die opskrif is: Hulp kom net van die Here af. Psalm van Dawid toe hy vir sy seun Absalom gevlug het. Ek het so baie vyande, Here. Baie kom in opstand teen my. Daar is talle wat van my sê: "Van God kom daar vir hom geen hulp nie." Maar U, Here, beskerm my aan alle kante. U herstel my eer en aansien. As ek na die Here roep, antwoord hy my van sy heilige berg af. As ek gaan lê, slaap ek goed. Ek word ook weer wakker, want die Here sorg vir my. Ek is nie bang vir tienduisende mense wat van alle kante af op my toesak nie. Kom tog, Here, help my, my God. U het nog altyd my vyande se mag verbreek. U het die aanval van die goddeloses afgeslaan. Hulp kom net van die Here af. U laat dit goed gaan met u volk. En hier is daai belofte weer. In al hierdie wêreldse seer kry, nê, nee, en in daai diep seer van onsekerheid en wat nou, sê die Here, dit gaan goed met jou. Ek sal jou beskerm. Dit gaan goed met die Here se volk. Dit gaan goed met u volk, Here. En dis die waarheid. Dit gaan goed met sy volk. Dit gaan goed met sy mense. Dit gaan goed met jou. As jy vir Christus aanvaar het, maak nie saak wat nie. En alles sal goed wees en jy sal hom sien.